Van Israel, ek bring vandag vir julle 'n boodskap. Vandag is die 1 Desember 2025. Ek lees vandag in die boeke van Deuteronomium 12 vers 32. Alles wat ek julle beveel, dit moet julle sorgvuldig hou. Jy mag daarvan nie byvoeg en daarvan niks weglaat nie. Het Vader vir jou gesê in Matteus 5 vers 18: Voordat die hemel of die aarde verbygaan, sal nie een jota of titeltjie van die wet verbygaan tot alles vervul is nie. So Lukas 24 vers 44, Vader se handeling op die aarde het hy vir my en jou kom wys hoe ons hom moet volg. Deur sy psalms, sy profete en deur sy knegt Moses, die wet wat vervul moet word. Nou Vader het vir ons in Deuteronomium 11 vers 26, 27, 28 gesê, die seën en die vloek. Die seën as julle doen wat ek sê, met ander woorde my gebooie onderhou, en die vloek. So gisteraand se video's wat vandag aan my gestuur is en wat gebeur het, is vir my baie, ek kan nie sê skokkend nie, want ek weet wat Vader sê in die woord. Want hy het vir my en jou gewys, as ons nie terugkeer na sy insetting en verordeninge deur sy knegt Moses nie, dan bring hy die vloeke oor ons. Hy sê daar in Levitikus 26 vers 19, en ek sal julle trotse mag verbreek. Nou ons almal weet, ons land was 'n land wat almal gevrees het. Vandag is hy die swakste land, want die ANC regeer nou oor jou. Maar jy is die volk van Abraham, Isak en Jakob, en hulle weet dit. So, jy's nou onder 'n strafgerig. Met ander woorde, jy is in ballingskap. 1994 het jy in ballingskap gegaan. Nou wil jy nog steeds vir de Klerk blameer vir wat hy gedoen het? Nee, dit is wat julle gedoen het. Afgewyk het van die insetting en die verordeninge. Maar Vader sê daar so in Levitikus 26 vers 19, julle trotse mag verbreek, en ek sal die hemel maak yster en die aarde koper. Yster is verwoesting, tering en koors wat ek bring oor julle, hitte, koue, hitte, koue. En die vrugte en die boorde en die oeste wat julle het, wat tot vernietiging sal gaan. Want Vader sê daar in Maleagi 2, en ek wil hê mense, ons moet dit lees. Maleagi 2 vers 1. En nou priesters, tot julle kom hierdie gebod, praat hy van leraars, soos wat ek in julle vorige my video's gewys. Want dit wat gebeur het gisteraand in Pretoria, ek het nog nooit so iets beleef in my 50 jaar wat ek daar gebly het nie, nog nooit. Maar Vader sê in Maleagi 2 vers 1, en nou priesters, tot julle kom hierdie gebod. Dis leraars van kerke wat hy weer eens vir jou uitwys hier. As julle nie gehoor gee nie en as julle dit nie te harte neem om my naam eer te bewys nie, ons ontheilig Vader se naam, sê Jahwe van die leerskare, dan sal ek die vloeke onder julle stuur en julle seëninge in 'n vloek verander. Ja, ek het dit alreeds vervloek, omdat julle niks te harte neem nie. So Vader sê vir jou, en as julle nog nie luister nie, sal ek dit sewenvoudig oor julle bring. So my boodskap is kort vandag, mense, wat julle gisteraand beleef het in Pretoria op verskillende plekke, dit gaan sewenvoudig oor ons begin kom, as julle nie terugkeer na Vader se Sabbat nie. Lukas 4 vers 16. Wie 'n oor het om te hoor, luister. Mag julle almal 'n geseënde dag hê. Mag Vader julle harte open, dat julle verstaan die woorde wat ek spreek. Want Vader het in gelykenisse gespreek. Shalom, my naam is Frikkie Roubach. Julle kan my skakel by 064 9466 312. Shalom.